Broers en sisters, goeiemorgen. Mag die Heere julle vandag sien. Ek groet julle in die naam van ons Vader, wie se wil en raad die beste is wat die lewe vir ons kan bied. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons kom vanmorgen na u toe, as die een in die hemel wat alles weet. As die een wie se wil vir ons een stuk hemel op aarde kan skep. En daarom kom ons vanmorgen as mense om te kom saam bid en te vra, leer ons hoe om die duisternis te verdryf. Leer ons vanmorgen, maar vooral in ons harte, om een begeerte te hê, om u wil te doen, sodat u in en deur ons een lewe kan skep wat beter as nou is. Dis ons gebed vir vandag. Amen. Kom ons doen een geloofsbelydenis saam. Vanmorgen een gedeelte uit Matteus 6, ons is nog steeds bezig met die Onse Vader gebed en wat dit vir ons beteken vir die lewe, en dan gaan ons dit natuurlijk nou op COVID ook van toepassing gemaakt, die coronatijd waarin ons leef. Matteus 6 vers 9 sê, so moet julle bid, ons Vader wat in die hemel is, en dan vers 10 ook, laat u wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Laat u wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Wat sê ons as ons iets baie moois en lekker beskryf? Dis hemel op aarde. Dan beskryf ons iets wat regtig vir ons mooi en wonderlik is om te beleef. Maar wat maak die hemel die hemel? Wat van die hemel maak dit so besonders? Is dit dalk 'n ewige vakantie, 'n heerlike niks doen, alles wat vir my gedoen word in die hemel? Party mense sal sê, dis 'n plek sonder pyn en elende. Maar weet jy wat maak die hemel die hemel? Die hemel is die hemel, omdat ons daar gaan reg kry, wat God vir ons vra. Ons gaan daar volkome, volgens Godse wil kan leef. Dis die hemel van die hemel. En daarom, omdat ons daar volkome volgens Godse wil kan en gaan leef, gaan dit daar hemel wees. Hoor wat sê Paulus van ons lewe op aarde, Romeine 7:19. Die goeie wat ek wil doen, doen ek nie. Maar die slegte wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. Dis nie 'n tekst soos baie mense dit gebruik,
as het ware een verskoning om aan te gaan met hulle sonde nie. Nee, het is hartseer asof Paulus hier huil en sê, het is so hartseer, dat ek nie kan doen precies wat God vir my sê nie. Hy sê, want in sy leven vind hy twee wette, een wet van God en een wet van die Satan of van die bose of van die mens. En as hy hom kom kry, en ek en jy is ook ons maar so, ne, dan doen ons dan maar weer wat die mens so gedoen het. Maar die hemel is anders. Daarom staan daar in Openbaring 22:3, sy dienaars sal hom dien. En dit maak die hemel die hemel. Ons sal het regkry om te dien. Moet dit nie wonderlik wees? As God vir my iets vra, dan praat ek nie teen nie. Ek sikkel nie met hom nie. Ek kry dit reg om het volkome te doen. En daarom werk die lewe in die hemel, omdat God se wil daar werk. As ons dus God se wil op aarde kan doen, dink gou 'n bietjie mooi saam met my, of jy saamstem. As ons dus God se wil op aarde kan doen, sal daar soveel as moontlik hemel op aarde kan wees, as ons sy wil doen, want sy wil is eintlik hemel op aarde, want dit geskiet in die hemel volkome. Ek dink dis waar. Ek kan self getuig daarvan, baie mense sal vir jou vertel, hoe hulle lewe verander het, toe hulle regtig omgeswaai het om God se wil te doen. Maar ons het 'n keuse. Ons kan teen God se wil kies. Juist daarom leer Jesus ons, laat u wil geskied. Ons bid met ander woord om die keuse te maak om dit te doen. Kinders, ek wil vir julle 'n storie vertel oor keuses en oor hemel op aarde, of hel op aarde. Aan die begin was daar mense, Adam en Eva. God het vir hulle gesê, ek gee vir julle sekere reëls. As julle by die reëls bly, julle mag nie van daai bome eet nie, sal julle 'n wonderlike tuin hê. Maar hulle doen dit toe nie. Hulle pluk toe van daai vrugte en eet dit, ongehoorsaam aan die Here. En toe gebeur die eerste ding. God sê, gaan uit die tuin uit. Julle mag nie meer op hierdie wonderlike plek bly nie. So as jy nie God se wil doen nie, as jy nie luister na hom nie, wat gebeur? Dis of God jou na 'n plek toe skuif wat nie lekker is nie. Toe sê God, maar ek sal julle nie doodmaak soos wat ek beloof het nie. Maar nou moet julle, in die plek van julle lewe, moet julle nou lammertjies en bokke en offers gee, sodat daardie diere se lewe in julle plek kan sterf. En toe gaan woon, amper sê ek nou oom Adam en tannie Eva daar buitenkant, en hulle kry toe twee seuns, eerste Kain en tweede Abel. Nou lees ons in Bybel, in Genesis 4, Kain, interessant genoeg, het geweet van hierdie ding, dat jy 'n dier moet bring om dood te maak en sy keel af te sny, en as die bloed so loop, dan sê hy, eintlik moes ek dood gegaan het. En op 'n dag toe besluit Kain, ag, dis te veel werk, dis te hard, ek gaan sommer van my goeders wat hier in die tuin of op die lande groei, dan pluk hy sommer so 'n paar goedertjies en dan gaan offer hy dit vir die Here. Maar Abel sy boetie het diere geoffer, soos God het gevra het. En nou lees ons in die Bybel, God het die offer van Abel aangeneem, want dit was die offer wat hy gesê het, so moet dit gebeur. Kain het dit anderster gedoen, hy het nog steeds gedoen, hy het nie ongodsdienstig geraak nie, maar hy het nie gedoen soos God het gesê het nie. En toe, en hoekom dit nou so is, weet ons nie, maar ons lees God het toe nou Abel se offer aangeneem, maar nie Kain se nie. En toe word hy kwaad en bedruk, en hy raak opstandig, en die Here kry hom daar in die veld en sê vir hom, Kain, waarom is jy kwaad? Waarom is jy bedruk? Want dis wat sonde doen. Ongehoorsaamheid maak kwaai en bedruk, en die lewe is net nie lekker nie. God se wil maak die lewe mooi. Hy sê, God sê vir hom, wag daar nie vir jou blydskap oor die lewe, as jy goed doen nie. Die sonde wag vir jou daar buite, maar jy moet oor hom waak. Want jy sien, God het geweet, Kain wil vir Abel doodmaak, so kwaad was hy vir hom. In plaas daarvan dat Kain vir God luister, stap hy uit saam met sy boetie in die veld, en hy gryp 'n klip of 'n stok of wat ook al, en hy slaan hom dood. En nou kom die Here terug na hom toe, en hy sê vir hom, Kain, waar is jou broer?
Hy geef hom kans om te sê, ek is jammer Here, ek het nie reg opgetree nie. Nou sê hy, is ek my broer se oppasser, nou trek hy nog een stuk attitude op die Here ook. Nou sê God vir hom, wat het jy gedoen? Dis hartseer woorde hierdie. Die bloed van jou broer roep van die aarde af. Vervloek is jy nou, Kain. Jy gaan nie nou meer lekker lewe nie. Ek gaan jou nie meer sien nie. Want jy was ongehoorsaam en jy wou nie eers vir my ekskuus sê nie. Dis wat gebeur wanneer mens nie God se wil doen nie. Dis hoekom Here Jesus ons leer, laat u wil geskied, Vader. Soos dit in die hemel gebeur, laat dit ook op aarde gebeur. En dan soek ek daarna. En ek en jy weet mos nou, as ons vir papa en mama luister en ons luister vir God, dan is die lewe beter as wat dit nou is. En ons kan kies. Ons het laas gesê met daai tang en goed wat ons hier gehad het, ons is nie robotjies nie, ons kan kies. En die mooiste opsomming van hoe ons moet kies, laat u wil kom. En van hierdie derde bede van die Onse Vader, vind ons in die Heidelbergse Katechismus. Om te bid, laat u wil geskied soos in die hemel net so ook op die aarde beteken. Gee dat ons en alle mense ons eie wil prys gee, om aan u wil, wat alleen goed is, sonder enige teepratery gehoorsaam te wees, sodat elkeen sy lewe en roeping net so gewillig en getrou kan beoefen en uitvoer soos die engele in die hemel. Daarom is hierdie bede wat ons bid, hierdie bede oor die wil van God wat moet geskied en wat moet gebeur, eintlik 'n antwoord op die tweede bede, want die tweede bede sê, laat die koninkryk kom, nou sê die derde bede, hoe gaan die koninkryk kom? Dis wanneer ons God se wil doen, en dan kry ons die beste van die lewe. Dis eintlik 'n gebed vir die aarde. Here, laat u wil op aarde geskied, soos in die hemel, sodat 'n stukkie van die hemel aarde toe kan kom. Hoor bietjie hier, wat sê Jakobus? Maar iemand wat hom verdiep in die volmaakte wet, wat 'n mens vry maak en hom daaraan hou, en nie vergeet wat hy hoor nie, maar dit doen, hy sal gelukkig wees in alles wat hy doen. Jakobus 1 vers 25. Jakobus, die woord van God sê vir ons, as jy jou verdiep in God se wil, as jy soek daarna, as jy begeer daarna, en jy doen dit, sal 'n stuk geluk in jou lewe inkom. Sal jou lewe meer blydskap hê as wat dit nou is. Iemand skryf so mooi, die lewe is soos 'n dooie maanlandskap sonder die wil van God. 'N verskroeide aarde, bruin gebrand deur die wil van die mens. Daarom is die gebed dat Vader se wil moet geskied, 'n gebed teen my wil. Laat u wil geskied, Vader, beteken, laat my wil tog asseblief nie geskied nie. Want my wil bring 'n bruin gebrande landskap. Dit maak alles lelik. Maar u wil is goed en dis mooi en dit bring vir ons die lewe. Dis 'n gebed wat sê, laat ek u wil sonder teepraat doen. Jy sien mos dat die Heidelbergse Katechismus het gesê, sonder teepraat. Maar dis ook 'n gebed om God te aanbid soos die engele. Nie waar nie? Want in die hemel is die engele wat God aanbid. So as ons sê, laat u wil op aarde geskied soos in die hemel, dan sê ons, laat ons soos die engele word. En die engele het net een wil en dit is om God se wil te doen. Dis 'n gebed wat vra, laat ons al hoe minder word in die Here al hoe meer. Want jy sien, waar ons wil geskied, gebeur die teendeel van hierdie gebed. Ons kry nie hemel op aarde nie. As ons ons eie kop volg, ons eie selfsugtige begeertes, dan breek die hel los. Ons raak kwaad vir mekaar, ons haat mekaar. Ons raak bitter en ons is opgewonde en ons en die lewe loop net verkeerd en sleg, dit raak amper soos die hel. Ek kan boeke skryf oor ouers en veral paas, wat nie paas en ouers is soos wat God van hulle verwag nie. Ek kan hoofstukke skryf oor die hartseer wat regerings bring,
En ons beleef dit in hierdie dag. Regerings wat nie vra na Godse wil nie, maar hulle self verryk en hulle eie wil doen. Ons kan baie lank praat oor ons inhaligheid en waar ons eie wil geskiet en hoe die natuur en die aarde daardoor benadeel word. Het jy al daaraan gedink? Hoe sal die lewe lyk as almal die vrugte van die gees kan dra? Het jy al gedink daaraan liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid, selfbeheersing? As ons doen er almal met liefde optree, as ons meer met blydskap lewe, as ons vrede soek in plaas van beklei, as ons maar geduldig is met mekaar en met die lewe, as ons met vriendelikheid teenoor alle mense lewe, hoef ons nou nie movements te hê nie, ne, omdat ons vriendelik is teenoor alle mense, soos die Here vir ons sê, as ons goedhartig is, as ons met mense deel, as ons na mense kyk en ons gee vir hulle om, getrouheid, mense hoef nie vir ons 2 of 3 keer dieselfde ding te vra nie. My woord, ek hou daarby, hoe wonderlik sal dit nie wees nie, nederigheid, strap nie op mekaar nie, selfbeheersing, miskien die groter een van allemaal nie. Hoe sal die lewe lyk as ons 1/2 myl saam met mense begin loop, die ander wang draai? Hoe sal die lewe lyk as ons ander gun, wat ons onsself gun? Hoe sal die lewe lyk as ek ander lief het, soos wat ek myself lief het? Dit sal hemel op aarde word. COVID, wat beteken hierdie gebed vir COVID? Ons beleef, en ek het dit nou amper gesê, ons beleef in hierdie dag hoe mense COVID-tyd misbruik om hulle eie wil te doen. Hulle manipuleer die hartseer omstandighede, sodat hulle nog meer kan kry. Nou praat ek nie net van die regering nie, ek praat nou van almal. Kyk hoe mense pryse verhoog. Kyk hoe buit mense mekaar uit. Kyk wat doen ons om aan God ongehoorsaam te word, want ons sê, dis mos nou moeilike tye. Nou wil die Here ook wil hê, dat ons in COVID sal sê, laat U wil geskied soos in die hemel so op die aarde. Ons soek daarna met 'n begeerte, ons hou op met tee praat, ons vra in moeilike omstandighede, om die moeilike dinge wat God partyker van ons vra te doen. Want onthou, die besluite wat ons in moeilike tye neem, dra ons in die goeie tye. Hebreërs 11 is die hoofstuk wat praat van die geloofsgetuies, daai geloofshelde. Hoekom staan hulle name in die Bybel? Hoekom het hulle sukses bereik? Jy kan maar gaan kyk na elkeen van hulle. Wanneer die tye taf geraak het, moeilik geword het, het hulle al hoe meer na God geluister, sy wil gesoek, en sy wil het hulle uit hierdie ding uitgetrek uit die moeilike tye uit. Want God se wil is goed en mooi en het bring die beste na vore. As jy jouself oor 'n paar maande of 'n jaar of 2 kan verplaas en jy kyk terug na die besluite wat jy vandag neem, sal jy sê, dis goeie besluite. Besluite waarop ek die res van my lewe kan bou. Of maak ek en jy ook uitsonderings? En soek ons juist in hierdie tyd nou minder na God se wil, omdat ons onsself die voorreg gun om te sê, dis moeilik, ek kan nou maak wat ek wil. Natuurlik, broers en susters, kinders, is daar baie moeilike situasies soms. Ek bedoel, daar is baie mense wat bankrot speel. Daar is baie mense wat in hierdie tyd alles verloor het. Ek wil vir julle 'n story vertel van Werner Heisenberg en wat ons daaruit kan leer. Werner Heisenberg was 'n Duitse wetenskaplike wat later van tyd die Nobelprys gekry het vir fisika en chemie. In 1933 het Hitler in Duitsland oorgeneem en mense het mal geraak. Hitler kon enigiets doen en hulle sou nie fout vind daarmee nie. Hy het miljoene Jode doodgemaak. Hy het mense links en regs in hegtenis geneem en tronk toegestuur. Selfs Duitse mense, soos Bonhoeffer, het in die tronk gaan sit omdat hy vir Hitler gesê het, hy tree nie Bybels op nie. Werner Heisenberg
moes 'n besluit neem. Want jy sien, hy kon nog emigreer. Hy kon nog die land verlaat, maar hy het gevroeg daarmee en gebid daaroor. Toe gaan kuier hy vir sy vriend Max Planck in Leipzig. En Max Planck het vir hom wonderlike woorde gesê: "Jy kan weggaan en terugkom as die gemors verby is. Maar as jy terugkom, sal dit nie meer dieselfde wees nie. Maar weet jy, as jy terugkom, sal jy ook nie meer dieselfde wees nie. As jy terugkom, sal mense jou vertrou om nog 'n verskil te kom maak. Want jy sien, hulle het deur al hierdie goed geworstel, jy het weggehardloop, nou het jy teruggekom, en nou wil jy hier 'n verskil kom maak." Hy sê, "Ek dink ons moet eilande begin skep. Eilande van behoud het hulle dit genoem." Hy sê, "Jy kan teruggaan in Berlyn gaan woon. Jy kan daar die mense wat soos jy dink om jou versamel. Die mense wat dink soos God wil hê jy moet dink. God se wil ernstig ag. Dan kan jy eilandjies skep en dit word dan plekke waar mense hulle tuis vind." Werner Heisenberg is terug. Hy het besluit om te bly. Hy is enkele weke daarna in hegtenis geneem. Hy is gelukkig nie na die gaskamers toe gestuur nie, maar berge toe gevat, en Hitler het vir 'n klomp wetenskaplikes gesê, "Julle moet die atoombom bou." Sy vriende en kollegas wat Amerika toe is, het die atoombom gebou. En hulle het 'n klomp sinnelose mense doodgemaak en sinnelose geweld van die atoombom in Japan, daai twee Hiroshima en Nagasaki, verwoes duisende lewens geslagte daarna. Werner Heisenberg en sy vriende het elke oggend opgestaan en gesê, "Heil Hitler." Maar hulle het geweet hoe om die atoombom te bou, maar het gemaak asof hulle dit nie kan doen nie. Hulle het daar 'n eilandjie gevorm van behoud en van sukses en van uitnemendheid. Na die oorlog het hierdie klomp eilandjies wat oor die hele Duitsland was, veroorsaak dat Duitsland in 'n rekordtyd teruggekom het, ekonomies weer aanvaarbaar was en goed mee gegaan het. Ons land is ook half reddeloos, voel dit vir my. Soos Duitsland. Maar dit sal ook verbygaan. Moet ek en jy nie hierdie week uitstap en sê, waar kan ek mense kry wat God se wil soek? Hoe kan ek saamkom, Bybelstudie hou, praat oor die besluite van die dag, sodat as ons eendag in die toekoms kom en hierdie tyd is verby, dan is daar ten minste eilande, fondamente, rotse, waarop ons 'n nuwe lewe kan bou. Dis wat God wil hê. In hierdie tyd van absolute chaos voel het my partykeer, is dit wat ons moet doen. Dis my gunsteling story oor Duitsland en oor die lewe. Glo ek en jy, dat God se wil hemel op aarde bring. Glo ons as ons bid, laat u wil geskied soos in die hemel so op die aarde, dat die lewe sal verander. Ek glo dit. Ek weet dit, ek beleef dit. Maar kom ons gaan hierdie week uit. En dan begin ons dit leef, sodat mense om ons, saam met ons dit kan beleef, sodat ek 'n eiland word wat mense roep en wat nuwe lewe begin. Wat gaan jy vandag en hierdie week neersit en doen, sodat jy oor 'n maand of 2-3, 'n jaar of 2-3 kan terugkyk en sê, ek het toe die fondasies van 'n nuwe huis gebou. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, U vra vir U kinders om nuwe lewe te bou. U sê ons, die mense, moet bid. Laat U wil geskied, soos in die hemel so op die aarde. En dan verduidelik U vir ons met die Heilige Katekismus, dat ons dit moet doen sonder teepraat, en dat ons dit dan sal moet soek, soos die engele in die hemel U wil soek. Wys ons asseblief op hierdie oomblik, waar leef ons teen U wil. Want ons wil nie die hel op aarde wat ons dink stukke plekke al reeds losgebreek het, omdat U wil nie gedoen word nie, nog versterk in my eie lewe nie. Ek wil in my omgewing
daar waar ek is, my vrou, my kinders, my familie, my naaste mense, my gemeente, saam met hulle wil ek u wil soek, sodat ons eilande fondasies van behoud kan word. En somme daarmee saam die beste van die lewe kan kry in hierdie tyd, wat eintlik maar 'n bietjie treurig is. Maar dankie, dankie liewe Vader, dat u vir ons 'n rol het, 'n plek, omdat ons glo wil ons dit ook leef. Laat u wil geskied, soos in die hemel, so ook op aarde. Amen. Kom ons gaan sing 'n lied saam. 'N lied wat gaan oor die wil van God. Doen slegs u wil, Heer. Gevaarlike lied. Want jy sien, as ek ernstig is hiermee, dan is ek soos die pottebakker in die klei. En dan gaan God my vorm en maak, soos hy my wil hê. Nie soos ek nie. Wat gaan beter wees? Kom ons sing hierdie met vreugde en blydskap, want God se wil bring hemel op aarde, selfs in hierdie tyd wat ons leef. Mag die Here jou hart hierdie week so verander, dat jy hom sal wil laat dien soos die engele in die hemel. Mag die Here jou verstand so aanraak, dat jy ophou teepraat, sodat ek en jy stukkies hemel op aarde kan hê. Om ons, in ons, en dat ander mense dit ook saam met ons kan deel. Amen.